Goeie vriende. Ek het hierdie vers gekry wat ek gevoel het ek vir julle moet gee. Efesiërs 1 vers 4 sê God het ons gekies sodat ons aan Christus kan behoort. En dan sê dit verder, maar hy sê in die volgende vers ook, voordat God die wereld gemaakt het, het hy besluit dat ons sy kinders moet wees en het Jesus gestuur, sodat ons sy kinders kon word. Ek wil gauw by jou hoor, wie van julle weet van die uitverkiesing? Ek gaan nie vir jou vraag om verduidelik nie. Weet jy van die uitverkiesing? Kom verduidelik. Wie weet nog van die uitverkiesing? Alle mense praat daar oor van die uitverkiesing. Dis eintlik net die gereformeerde theologie wat het so noem, die ander theologie noem het nie so nie, maar die uitverkiesing kan nogal een komplekse saak word as een mens het nie verstaan. En daarom wil ek vandag op grond van hierdie vers wat ek by die Here gehoor het vir julle net so vinnig verduidelik van die uitverkiesing. Ek gaan net vir jou aan die hand van 'n paar verse vinnig verduidelik, is nou sommer 'n gratis katekisasie les ook vanmôre. In Johannes 4 vers 9 sê die Here, God het sy volmaakte liefde aan ons bekend gemaak toe hy sy enigste seun na die wêreld toe gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. Romeine 5 vers 8 en 9 sê die Here, Christus het gesterf en is bitter belangrik dat jy dit hoor om ons te red toe ons nog sondaars was en daarom weet ons dat hy ons baie lief het. Nou hier is hoe dit werk en my vraag Marius dat julle net vir my so net hier ook dit bring asseblief. Die Here sê vir jou Openbaring 3 vers 20, kyk ek staan by die deur en ek klop en wie kan vir my sê wat sê hy daarna? As iemand vir my oopmaak, gaan ek weghardloop. Ek gaan inkom. So die uitverkiesing werk so. God sê, hy het gesterf vir almal. Boemelaar, ateïs, terroris, misdadiger vir almal. Want hy het almal gemaak en hy wil graag almal weer terug hê by hom. God het vir almal gesterf, het maak die saak wie jy is, maak die saak hoeveel sonde jy gedoen het, en God maak vir jou aanbod, hy sê, kom na my toe, ek weet, jylle kan het nou moeilik sien, kan jylle sien, want die staat, hier sal staan, kom na my toe, by die deur waaraan hy klop, hy sê, kom na my toe, vir almal van ons, en die wonderlike ding is, en hierdie deur werk nou nie so lekker nie, en jylle gaan nou nie kan sien nie, maar ek gaan vir jylle nou wys, as jy die deur oopmaak, wat staan daar? Jy is gekies. So jy dink, ek wil vir julle ook wys, oops, as jy die deur oopmaak, staan daar, jy is gekies. Jy dink, jy kies die Here, maar het jou reeds lang voor die tyd gekies. En hy, al wat jy hoor is, kom na my toe, as jy gehoorsaam is, en jy maak die deur oop, en jy kyk terug, dan sê die Here vir jou, ek het jou gekies, lang terug. As jy Psalm 139 gaan lees, sal jy sien, dat die Here, ek sê, probeer altyd vir die ouens sê, en ek weet nie of hulle dit verstaan nie, die Here kyk in reverse na jou lewe. Met ander woorde, as die Here hier is, dan is het asof ek en jy in die jare na hom toe lewe. So hy kan in Psalm 139 sê, voordat jy gebore is, het hy reeds gesien wat jou einde is, wat jou laaste dag, wat daar gaan gebeur en waar jy daar gaan wees. En omdat hy geweet het, jy gaan die regte keuse, nie dit bepaal het nie, maar het geweet het, lang voor die tyd, jy gaan die regte keuse maak en die deur vir hom oopmaak, het hy jou gekies. Ek weet, dit klink complicated. Emre, is dit complicated? Is dit? Eindelijk eenvoudig. Ek het geklop, sê die Here, jy het oopgemaak, en toe sien jy, maar ek het jou eindelijk voor die tyd gekies. Ek kan het nie vir jou anders verduidelik nie, maar dit is eindelijk so eenvoudig. Gaan oefen dit in jou gedagtes by die huis.
So as jy antwoord op die roepstem van die Here, is jy gekies, want eintlik is almal gekies, maar almal kom nie. En dan is dit nie die einde van die verhaal nie, daar is ook 'n lelike verhaal, ek het nog nie hierdie vir jou gesê nie, daar sê Johannes 1 vers 12 sê, en almal wat aangeneem het, het die mag gegee om kinders van God te word, maar daar is 'n lelike kant van die verhaal, en dis die verwerping, maar nou wil ek vir jou baie duidelik sê, julle moet nou baie mooi hoor, God verwerp niemand. En daar is die bewys. Hy sê in Johannes 12, 47, 48, as iemand na my woorde luister en dit nie gehoorsaam nie, veroordeel ek hom nie sommer nie, want ek het nie gekom om die mensdom te veroordeel nie, maar om die mensdom te verlos. Wie, my, ek hoop jy kan hy rooi lees, ek moes het in rooi sit, want dit is gruwelik. Wie my verwerp en nie my woorde aanvaar nie, wat staan daar, het homself verwerp. So God verwerp jou nooit, God verwerp niemand nie, maar as jy nie in die deur oopmaak, as hy klop nie, het jy jouself verwerp. Dit is soos 'n kind wat uit sy gesin wil wegloop en sy goedjies pak, niemand het vir hom gesê, hy moet loop, hy het homself gewip en hy loop, hy aanvaar nie sy ouers se goedheid meer. Ek hoop dit sê vir jou iets meer oor die uitverkiesing en as jy dit nie verstaan nie en jy wil nog hoor, daaroor kom praat gerus, dan kan ek maar als net weer vir jou verduidelik, maar dan kan ons mekaar vra. Ons gaan vanmôre die nagmaal vier. Kan ek gou hoor, het allemaal wijn en brood by julle? Iemand wat het nie het nie, dan moet jy nou gaan kry. Met die nagmaal moet jy vanmôre net hierdie sinnetjie hoor. God het jou gekies. En God wil vanmôre by jou hoor, wat is jou antwoord? Hy wil dit elke dag by jou hoor, as jy dit nog nooit gehoor het, doen dit nie, wil hy die eerste keer by jou hoor, wat is jou antwoord? En as jy ja gesê het, as jy reeds ja gesê het, as jy vanmôre ja sê vir die Here se roepstem, dan is die nagmaal vir jou herinnering, dat hy jou gekies het en dat hy jou lief het en jou by hom wil hê. As jy nee sê, verwerp jy jouself. Die Here verwerp jou nooit. Moenie dat iemand vir jou sulke nonsens sê nie. As jy nee sê, verwerp jy jouself. Jy sê vir die Here, ek wil niks met u te doen hê nie, ek wil nie u versoening hê nie, ek is reg op my eie. As jy vanmôre hier is en jy die Here verwerp, en jy wil nie weer om 'n kans gee nie, as jy welkom om huis toe te gaan, want dan beteken die nagmaal vir jou niks. Maar as jy hier is en dit nie gedoen het nie, en twyfel of jy gekies is, gebruik vanmôre die nagmaal, en hoor dat die Here vir jou sê, my kind, ek het jou so onbeskryflik lief, ek wil jou by my hê, en dan gee jouself aan die Here oor. Vriende, die brood wat ons eet, is die teken, die simbool van die liggaam van Christus. Soos ek hierdie broodjie breek, joune kan nou nie breek nie, soos ek hierdie broodjie breek, is dit die teken van die liggaam van Jesus Christus, wat gebreek is vir jou, omdat hy jou gekies het, omdat hy jou graag in die hemel wil hê, omdat hy jou graag by God wil hê. Eet dit vandag saam met my, en glo diep in jou wese, die Here het jou gekies, en hy wil jou by hom hê. Die wyn is die teken van die bloed van Jesus Christus. Nou kan het nie keer om vir jou altyd te sê, in die Bybel is die bloed altyd 'n teken, nie net van dood nie, vir jou, vir my, is dit 'n teken van lewe. Bloed
is lewedraand. En wanneer ons sê die bloed van Jesus Christus het vir ons gevloei, beteken dit dat sy lewe wat hom verlaat het, het ons volgemaak soos ek hierdie beker volmaak. En wanneer jy dit vanmôre drink, dink en glo daaraan dat hy vir jou nuwe lewe wil gee. Nuwe lewe. Hy wil die ouwe afskryf. Hy wil dit wat jy verby, wat verby is, verby wegvat. Wat gister gebeur het, wat in jou verlede gebeur het, wil hy wegvat. Hy wil vir jou nuwe lewe gee. Drink het saam met my. Ons Hemelse Vader, wat 'n voorreg om vir u te ken. Wat 'n voorreg om te weet dat u my wil hê. Dat u my so lief het, dat u u seun aan 'n kruis vir my laat sterf het. Here, deur die Gees bid ek dat ons dit vandag elkeen sal hoor. Ek bid vir mense wat hier sit, wat nog nooit hulle harte vir u oopgemaak het nie, dat dit vandag sal gebeur. Dat u deur my gebroke woorde vandag vir hulle u roepstem sal laat hoor. Die klop aan die deur. En dat hulle hulle harte vir u sal oopmaak en sal oorgee. Here, het is onbeskryflik om daaraan te kan dink dat ons so naby kan kom aan die Skepper van die hemel en die aarde. Dat U ons U vriend noem, U kind. Dat van die wye heelal wat U geskep het, wat niemand nog ooit die einde ontdek het of bereik het, dat U in hierdie heelal vir my kom sê, vir elkeen wat vanmôre hier sit kom sê, ek het jou gekies. Ek wil naby aan jou wees. En ek bid dat die Gees ons vandag sal kom oortuig. Dat daar 'n lied in ons hart sal word, kom en vuur in ons harte, dat ons sal oorborrel van vreugde, omdat die koning van die heelal ons nader wink, naby ons wil wees, homself met ons assosieer. Al voel ons soos wurms in onsself, al het ons soveel sonde, wat ons nie bely het nie, waaroor ons skuldig voel, Here. Wat 'n voorreg dat U bo oor alles kyk, verby alles kyk asof dit nie bestaan nie, en net vir ons raak sien. Wanneer ons U woord oopmaak, wil ek bid, dat U met elkeen van ons praat, vir ons sê, wat U wil hê ons moet hoor. Maak die ore van ons hart oop, in Jesus se naam. Amen. Ons lees vandag Johannes 5 vers 1 tot 9. Die siek man wat Jesus by Bethesda genees het, sê daar in vers 1, hierna was daar 'n fees van die Jode, en Jesus het opgegaan na Jerusalem, en daar in Jerusalem by die skaapspoort, 'n bad met 5 pilare, waar was in Hebreeus Bethesda genoem, daar was so 'n bad. Die bad van Bethesda
is letterlijk genoemd die huis van genade of die poel van genade. En dan kom ik toen nou achter, toen ik gaan lees daarover, dit was een bad of een dam of een ding wat water gegeet voor die tempel. Maar rondom hierdie bad was daar bijgeloven. Die mensen het gegloe dat die engel een keer op het dag kom en die water so'n bietjie roer. En als jij dan, alleen een honderde, ek sal nou daar verder praat, om die bad wat wil hee, die Heere moet hulle aanraken wat genees wil word. En die engel kom roer die water en jy is dan nou eerste in die water, dan word jij gehelp. So, jy is die gelukkige een, als jy eerste in die water is, jy soos die ou by die casino wat die armpie trek en denk jij gaan vandaag die jackpot wen. Maar het hulle nou lyk my ook uitgevind en ek weet nie hoe waar het is nie, dat die bad het geborrel. So het was niks van een engel nie. Die bad het geborrel en as daar beweging in die water naar die mense te sien, want nou hierdie mense was geweldig primitief en die mense weet nie eindelijk hoe primitief nie, want ons was nog nooit daar nie. Geweldig primitief, vreselijke bijgeloof gehad oor die bad van Bethesda, maar die Bijbel sê nergens dat iemand in hierdie bad gezond geword het nie, want dis doodgewoon een bijgeloof. Maar, in vers 3 sê die Heere, daar het een groot menigte siekes geleef, blindes, kreepes, lammes, wat op die roering van die water gewag het. Die woord menigte, is die woord polos, pletos in die Grieks, en dit betekent net baie mense, en dit word ook gebruik in Matteus 14:14, waar Jesus die eerste keer die brood vermeerder het vir die skares, waar hulle sê daar 5000 mans was, met hulle vrouwens en hulle kinders, een macht om mense, so wanneer het sê hier was een menigte mense, dan betekent het hier was verskrikkelijk, verskrikkelijk baie mense gewees. Die opvallende, Jesus maak net een ou gezond. Baie ander plekke vertel dat Jesus allemaal wat daar was gezond gemaakt het, Matteus 18:6, Matteus 12:15, Lukas 6:9, jy kan die tekst in die opsomming kry, sê die Heere, maar hy het allemaal genees wat daar was, beteken wat Jesus aangeraak het, wat aan Jesus geraak het, het allemaal gezond gemaakt. Drie gevallen waarin hy allemaal gezond gemaakt het, die menigte, by Bethesda maak hy een gezond. Hoekom? Ek dink is een vraag wat ons allemaal baie keer vraag. Hoekom nie ek nie? Waar is my wonderwerk? Ek hoor van allemaal rondom my wat het kry, maar ek kry dit nooit nie. Dit is een van die moeilikste vrae om te beantwoord, of moet ek liever sê, een van die moeilikste antwoorde om te aanvaar. Maar het is asof Jesus ons gedagtes lees, want hoor wat sê hy, kom ons gaan sommer so en toe, hoor wat sê daar in Johannes 15 vers 19, die seun kan niks uit sy eie doen nie. Jy moet baie mooi verstaan as Jesus sê, hy kan iets nie doen nie. Want in ons geloof en alle christelike gelowe oor die wêreld glo precies dieselfde, glo ons dat Jesus twee nature gehad het. Nou, vanmôre 'n bietjie baie tegnies, maar dis nou teologie in sy beste. Ons het op universiteit geleer, Jesus het twee nature, maar een wese, so hy is een liggaam, maar hy het twee nature, so toe hy mens geword het, het hy nie sy goddelikheid afgesterf nie, hy het dit net een kant toe gehou, maar hy was God en mens. So, Jesus kon baie makkelijk, as hy wou gedoen het wat hy wil, hy kon makkelijk enige iets gedoen het, maar wanneer hy sê, hy kan niks uit sy eie doen nie, dan is dit soos, wanneer ek met jou een vertrouwelike gesprek gehad het oor iets, en iemand anders kom vraag my, maar wat het hy ook gesê, en ek sê vir my, ek kan nie vir jou sê nie, ek weet, ek ken die geheim, maar kan nie vir jou sê nie, dis wat Jesus hier sê, hy kan, maar hy wil eindelijk nie, dit was een vals besluit, Jesus kon enige iets doen wat hy wou, maar hy doelbewus besluit om sy vader te gehoorsaam, ek gaan nou nie verder lees in die tekstvers nie, ek sal alles vir julle verduidelik. In Johannes 5 vers 19 sê hy, hy doen maar net wat die vader sien doen, en wat die vader ook al doen, dit doen die seun
Net so. So toe Jesus op aarde was, het hy nie sommer voetstoots wonderwerke gedoen nie, hy het vir die Vader gewag. Hy het die mag gehad om te doen wat hy wou, maar hy verkies om homself aan die Vader te onderwerp in gehoorsaamheid en net te doen wat die Vader sê, wat die Vader voor hom doen. En dit maak Jesus se lyding soveel erger. Hy het die mag gehad om te sê, maar dis nou genoeg, ek klim van die kruis af, hierdie lyding vat ek nie meer verder nie, en te loop, maar hy gebruik eerder sy mag om homself in toom te hou en te sê, ek doen tot die dood toe, wat die Vader van my vra. Verlede Sondag het ek en my liewe vroukie die F1 gekyk in Hongarije. Ons is nou deesdae mal oor F1, maar maat, as ek nou so vanaf probeer ry op die pad, dan moet jy hoor hoe gaan sy aan. Ons kyk F1, nou is dit, wie van jy het gekyk? Julle moet gerus bietjie kyk, dis regtig opwindend. Nou is dit hier aan die einde van die F1, toes die McLaren span voor, met Lando Norris en Oscar Piastri, is die twee bestuurders daar, die elke span het twee bestuurders, en Lando ry voor, en hier so nader aan die einde, so rondte of twee voor die einde toe, laat weet McLaren se baas vir Lando, dis eintlik Oscar se beurt om die wedstrijd te wen, hy moet, as ergens Jenny en Ansie, hy moet terugval, hy moet sy plek vir Lando moet sy plek vir Oscar gee, en hulle het nogal omtrent gesikkel om die knaap te ooreed, om dit te doen, maar hy het op die einde dit gedoen, en hy het teruggeval, en Oscar het gewen, maar Lando kon dit baie makkelijk gewen, en nou, dink jou self een bykie in sy posiesie in, die hele wereld neem deel, de al die beste reiers in die wereld, is eindelijk een wereldkampioenskap, hy is heel voor, hy het gewen, hy kon baie makkelijk gewen het, en hy moet terugval om sy plek vir Oscar te gee. En dis eintlik precies wat Jesus gedoen het. Jesus hoef nie te gesterf het. Jesus kon gesê het, ek gaan nie kruis doen nie. Jesus kon op sy eie dit gedoen het. En dit was ook waar oor die duivel hom verlei het in Matteus 4. Ek sal nou weer daarby kom. Maar Jesus besluit om sy eie wil, sy eie gerief, sy eie ek in toom te hou en die verskriklikste lyding deur te gaan. Sy hele lewe was eintlik, daar sal ek het nie eers gesê, ken julle hulle? Oscar links, Lando rechts. Filippense 2 vers 6 sê, Jesus het nie vastgeklou aan sy goddelikheid wat hom toekom nie, maar dit prys gegee. Eindelijk van die hele begin af, sy hele lewe was 'n leiding, en ek het sê dit so baie, en ek hoop julle onthou dit nou al, ons en so oor die kersfees, hierdie ou babietjie in die krib, mama is so prachtig, en ons maak sulke ou stalletjies by ons huis met hierdie prachtige ou babietjie in. Daar was die begin van Jesus' leiding, want hy was 'n God, en hy het prys gegee om 'n mens te word, 'n slaaf te word, en tot die dood toe aan die kruis te gaan hang, en hy kon dit vir my het, hy het die mag gehad, om dit nou sommer plein regheid te sê, vir sy Vader een toffie te gooi, en te sê, ek is klaar met dit, ek gaan doen my eie ding, maar het sy eie wil, het hy hom leeg gemaakt, daai woord prys gegee, is die Griekse woord kenoe, wat beteken, hy het homself geledig, hy het homself geneutraliseer, hy het homself vergeet, hy het homself uit die prentjie uitgehaal, en dieselfde krag het hy gebruik. Hoor jy my, om nie wonderwerke te doen nie, want hy het net gedoen, wat die Vader gesê het, hy moet doen. En hoekom doen hy dit? Hoekom is hy so gehoorsaam aan die Vader tot die dood toe? Want hy moet vir my en vir jou kom wys, wat is die beste manier om te lewe?
Hy neutraliseer homself. Hy haal homself uit die prentjie uit. Hy laat hom aan 'n kruis hang en homself doodmaak. Nie net om vir my en jou te verlos nie, maar ook om vir my en jou te kom wys wat is die beste manier van lewe. En die duiwel het dit geweet. Die duiwel het, ek net ook gesê, het geweet, Jesus het die mag in homself gehad, die duiwel het geweet, al is hy so blikskorrel, het geweet, Jesus is God en mens in een, hy kon op sy eie werk. En daarom het hy in Matteus 4 vir hom gesê, man, gooi vir jou pa toffie, doen hierdie goed self, sorg vir jouself, maak vir jou brode uit die klippe uit, spring van 'n gebou af, jy gaan niks oorkom, jy is mis God. En Jesus het gesê, nee, daar staan geskrywe, met ander woorde, my pa het gesê, nee, ek luister net wat hy doen. Ons ouers weet hoe dit werk, met ons kindertjies. Ons kindertjies wil goed doen, wat lekker is, maar nie goed is. My knape wou op 'n stadium hulle vingers in die plaks druk by my huis. Ek dink jou kinders doen dit nooit, dis seker maar 'n pastorie ding. Hulle het gedink dis heel funny om dit te doen. En ek moes hulle daaroor tugtig, want ek het geweet hierdie is gevaarlik. Ek het verder gesien. Ons kinders wil al die lekker goed doen in die lewe. Ons wil die alles hê, ons ouers moet alles vir ons doen en smeer die lekker goed, maar ek en jy as ouer weet, op die lang duur is dit nie vir hulle goed nie. Dis nie die beste wat hulle kan doen nie. Ons weet, as jy die beste in die lewe wil kry, die beste wil lewe, moet jy ook swaar kry, want dis wanneer jy swaar kry, wanneer jy die waardes leer, wat die belangrikste is in jou lewe. Dis nie goed vir jou kind, dat jy namens hom of haar hulle moeilikheid hanteer nie. Dis nie goed vir 'n kind, en jy weet dit, om vir hulle alles te gee wat hulle wil hê nie. En daarom moet ek en jy as ouer letterlik onsself terughou, ons liefde terughou partykeer en staan en kyk dat ons kinders swaar kry om vir hulle die beste in die lewe te gee. En ek hoop jy vang die beeld wat ek probeer verduidelik. Ons weet die beste, ons kinders weet nie, en ons moet partykeer onsself terughou om te sê, maar hulle moet so 'n bietjie swaar kry, dat hulle die beste kan lewe. God weet ook die beste, sê die Bybel. Hy sê in Johannes 3 vers 20, in die Contemporary Afrikaans Bybel, is verskriklik, is die Engelse naam vir Afrikaanse Bybel, maar is nogal 'n goeie vertaling, sê God is groter as ons harte. Ons harte wil die kant toe en daai kant toe en allerhande snaakse goed aanvan, maar God is groter en God weet alles. As jy Psalm 139 gaan lees, wat ek vanmôre ook aangehaal het, dan sien jy dat God sien die einde voor die begin. Toe jou gemaak het staan daar, het hy geweet wat die einde gaan wees. God weet alles en jy kan God vertrou. God het 'n vlekkelose rekord dat hy nog nooit in sy lewe iemand gedrop het nie. Wie van julle het so 'n rekord? Nog nooit iemand gedrop nie. Jy gaan definitief nie die eerste een wees wat hy gaan drop. So as God nie vir jou alles gee wat jy wil hê nie, dan moet jy vir jouself sê, as iets wat ek nie verstaan nie. Ek kan nie vir God blameer nie, ek sien ten dele, hy sien alles, hy weet die beste, so as hy vir my iets nie gee nie, wat ek so graag wil hê, dan moet ek weet, ek sien God nie reg nie, of ek sien iets nie reg nie, ek verstaan nie mooi nie. So het Jesus homself ingehou om gekruisig te word, om vir ons te wys dat 'n lewe waarin alles net oor jouself gaan, waar jy kan doen wat jy wil, 'n lewe waarin alles, waar jy alles kry wat jy vra, is nie die lewe wat God vir jou beplan het nie. En dit is so, skus ek is 'n ou tydse ou, dit is so tragies
om deesdae te sien en te hoor dat die hele wêreld vir jou sê, kyk na jouself. En jy moet, maar nie so, dat jy die myn peanut in die pakkie word nie. Never so. Die beste lewe wat God vir ons beplan het, is 'n lewe waarin ek myself prys gee, waarin ek vir God gehoorsaam, waarin ek God se gesag bo alles stel en aanvaar, al verstaan ek nie waaroor dit gaan nie. En daarom sê Jesus, ek het uit die hemel gekom, nie om self te besluit wat ek wil doen nie, maar om te doen wat die Vader wil hê. Ek moet doen, en dis ook die rede, soos ek nou al weer 'n keer gesê het, waarom Jesus net een mens by Bethesda genees het, en waarom daar sekere mense is, wat 'n wonderwerk smeek en vra en nodig het, maar dit nie kry nie, want God weet die beste. En as jy nog nie 'n wonderwerk beleef het nie, en dalk op hierdie stadium dringend een nodig het, iemand wat lief het, wat jy lief het, is dalk besig om te sterf, en jy bid jou knieë deur, en jy kry nie 'n wonderwerkie, moet jy dalk vrede maak met die feit, en dit klink hard weet ek, dat die wat, die wanneer, die waar, die hoe van wonderwerke is, nie in ons hande nie. Dit is suiwer in God se hande. Hy maak gesond wie hy wil. En ek weet, hy het altyd 'n bittergoeie rede. As hy dit nie doen nie, al sal ek dit nooit op aarde weet. Partykeer wonder ek, en ek wil nie ander kerke afkraak nie, partykeer wonder ek as kerke 'n gebed saamtrek, bemark en hulle sê, kom hier gaan wonderwerke, kom haal jou wonderwerk, hier gaan wonderwerke gebeur. Dis nie Bybels. Dis nie Bybels nie, want geen mens op aarde het beheer oor 'n wonderwerk. En daar staan in die Bybel, ons moet glo, dan sal ons kry. Maar dit gebeur nie altyd op die grond. So kan jy vir my sê, die Bybel is verkeerd nie, ek verstaan iets nie reg nie. Dit gebeur nie altyd op die grond nie. Die beste wat jy kan sê, as jy vir iemand bid, is ek gaan bid vir 'n wonderwerk. Jy kan nie sê, jy gaan een kry nie. Dis net God wat dit kan doen. Maar as ek nou, Spreuke sê, mens maak baie planne, maar dit wat die Here besluit, sal gebeur. Wonderwerke is God se besluit, en selfs Jesus het dit geweet, en hy het dit eerbiedig. So, as jy dalk wonderwerk kort of soek, en nie weet hoekom jy dit kry nie, is die eerste ding wat jy moet aanvaar, is nie in jou hande nie. Die tweede ding wat jy asseblief moet aanvaar, as jy nie kry wat jy vra nie, is dat dit beteken nie, dat God jou nie meer lief het nie. Partykeer dink ek, en dit verstaan ons ook nie, want kinders verstaan dit ook nie as hulle in die huis is nie. Partykeer dink ek, jy kry nie wat jy vra nie, omdat God jou te lief het. En weet, as hy dit vir jou gee, gaan jy nie eindig waar hy jou wil hê nie, wat hy vir jou voorberei het. En toch weet ek, is daar vandag sekerlik honderde mense of 'n paar van julle in die kerk wat begeer om 'n wonderwerk te kry, wat hulle knieë deurbid en dit nie kry nie. En ek het die afgelope maand honderde stories gelees oor wonderwerke, en ek was so lus om het als weer te vertel, maar dan sal ons nooit klaar kry nie. Ek het honderde stories gelees, maar ek het ook honderde stories gelees van mense wat gebid het en hulle knieë deur gesmeek het. Toegewyde kinders van die Here was en nie gekry het wat hulle vra nie, en ek het by hulle gaan hoor, wat het hulle gedoen, hoe het hulle dit hanteer? En hier is drie goed waarmee ek vandag wil afsluit hierdie preek, om vir jou te sê, as jy nie 'n wonderwerk kry nie, probeer hierdie drie goed. Die eerste ding is, hou aan vra, moet nooit ophou vra. In Matteus 7:7 sê die Here, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang, en elkeen wat soek kry, en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. Jy mag 'n wonderwerk vra, jy mag smeek vir 'n wonderwerk, jy mag kerm vir 'n wonderwerk, jy mag 'n miljoen kere op een dag vra vir 'n wonderwerk. Moenie ophou nie.
Maar ons kry nie altyd wat ons vra nie en God het nie gelieg nie. As jy vra, hoor wat ek sê, gebeur daar altyd iets. Hoor julle dit? Daar gebeur altyd iets as jy vra. Maar ons sien dit nie altyd raak nie. Mark Batterson sê, as ons minder die mense wat minder voorveronderstellings het, sal meer wonderwerke sien. Want ons vra, en dan het ons een spesifieke uitslag in die koppe, en dan sien ons nie raak as die Here iets anders doen nie. En daarom wil ek vir jou voorstel, as jy vra, maak jy saak wat jy vra nie, as jy vir die Here iets vra, maak jou kop oop. En sny spoor agter die Here aan om te kyk, sê nie dat ek vir iets, doen nie dat ek iets wat ek mis nie. Hou jou oë oop, hou jou ore oop, hou jou hart oop om te sien. Die enigste voorveronderstelling wat jy by die Here moet hê is, hy kan alles, niks is vir hom onmoontlik. Romeine 8:28 sê die Here God, laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het. Dis my en jou werk om hom lief te hê. Dis sy werk om die wonderwerke te doen. Los het so. Die tweede ene is, kom sikkel hierdie ding nou vandag. Droom oor die hemel. Moet nie moed opgee nie. Droom oor die hemel. As dit nie met jou goed gaan nie, droom oor die hemel. Ek weet nie wie van julle dit al gedoen het nie. Die mense in Hebreërs, gaan lees Hebreërs 11, gaan lees die hele hoofstuk deur, dan sien jy hoe daai mense gelei, party van ons gemartel. Weet julle, daar staan in Hebreërs 11, dat mense middeldeer gesaag is, dat hulle vermoor en bespot is, en wat hulle in die gang gehou het, was om te droom oor die hemel, om te sê, een dag gaan ons daar. Hebreërs self, Elf sê, 'n paar keer, hulle het nie gekry waarop hulle gehoop het nie, maar hulle het bly hoop en droom. Hy sê dit daar so in Hebreërs 11:16, hulle het gehunker na 'n beter vasteland. As jy baie swaar kry, droom oor die hemel, dis 'n werklikheid, dit bestaan, en as jy daar kom, is alles volmaak. Laaste ding wat ek vir jou wil sê, dan sluit ek af. Onthou vir Jesus. Hou vinnig vertel van professor Groothuis, 'n professor met sy vrou Rebecca, onbeskryflike toegewyde kinders van die Here. Hier op hulle ouderdom kry Rebecca word gediagnoseer met fibromalgie, wat 'n ontsettende degenererende siekte is, wat jou dood uiteindelik kan beteken. En die professor Groothuis sê, soms het hy vir die Here kwaad geword, soms het hy homself bejammer, soms het hy gevoel, hy loop sommer net, en wat hom deurgedra het was, om aan Jesus te dink, om vir Jesus te onthou, dat hy vir homself gesê, dit het wat Jesus in die kruis deurgemaak het, was vir my. Elke keer as jy dit doen, is jy nie meer alleen nie. Elke keer as jy Jesus in die prentjie inbring, is jy nie meer alleen nie. Want elke keer as jy Jesus in die prentjie inbring, maak jy die deur oop vir die Heilige Gees om sy werk te kom doen. En wat het Jesus gesê, wie is hy toe hy gegaan het? Hy is die trooster. En as jy Jesus in die prentjie inbring in jou lewe, dan maak jy die deur oop, dat die trooster sy werk kan kom doen, op 'n magic manier, wat jy nie voor die tyd kan bepaal of weet nie, maar jy sal het voel, as dit gebeur. So, ek het die drie goed vir jou, hou aan vra, droom oor die hemel, onthou vir Jesus, en ek weet nie hoeveel het jou wat beteken nie, maar dit maak die akroniem, as jy dit anders omsit, HOD, wie van julle ken die hoër onderwys diploma? As jy dit wil onthou, is jy baie welkom. Ek en my vroukie het die onbeskryflike voorreg gehad. Om die vakansie vir ons kinders in Europa te gaan kuier. En hoekom ek so hartseer is, een van hulle sit hier voor. My liewe skoondogter.
En een oggend daar by hulle wil ek vir julle sê, is daar baie meer dag as nag in die somer. By ons ook. Dit word letterlik eers na 10 donker en is vroegmôre alweer lig. En dat ek baie keer vroeg wakker word en saam met die Here gaan sit om sommer net 'n bietjie by hom te wees. En een oggend sit hy hierdie Psalm voor my, Psalm 56 vers 8. You put my tears in your bottle. Die Here sê, hy koester jou trane. Hy het jou so lief, dat hy jou trane in 'n bottel sit, teen sy borsdruk. Passion vertaling sê, he keeps track of your weepings. Hy sympathiseer nie net met jou nie. Hy empathiseer, want hy weet waar jy deurgaan. As jy nie die wonderwerk kry wat jy gesmeek het, wat jy gedink het jy gaan kry nie, moet jy onthou dis nie, omdat God jou nie meer lief het. Ons verstaan het nie, maar daar is genoeg bewyse in die Bybel, dat God jou nooit sal verlaat. Nooit. Dat hy jou bo alles lief het. En baie keer is dit soos wanneer jou kind seer gekry het, dat jy voel, jy is nader aan daai kind, wat seer gekry het. God het 'n rede, wat jy nie verstaan nie. Hou aan vra, hou aan droom, oor die hemel. Wat was die laaste een? Nou het ek het self vergeet. Onthou vir Jesus. Onthou vir Jesus. Mag jy dit raak sien. Jy moet sy vader. Dankie vir die teenwoordigheid vandag in hierdie erediens. Dankie dat ons doodgewoon deur hier te wees aan u blootgestel kon word. Ek kon hoor dat u ons onbeskryflik liefhet. Kon hoor, Here, dat wanneer dit nie met ons goed gaan nie, dat u ons steeds liefhet. En ek bid, dat u deur die Gees in elkeen van ons se harte sal skryf die woorde, ek het jou lief. En dat ons dit nooit weer sal vergeet. Al gebeur daar môre die slegste goed met ons. Al kry ek nooit die wonderwerk wat u van my, wat ek van u vra. Dat ek weet, jy het een rede, dis die beste vir my. Ek bid het in die naam van Jesus Christus. Amen.